Ek wil julle onderskeidingsvermoë fine-tune, sê Abba. Ek wil hê julle moet weet wat is van my en wat is nie. Dit is soos 'n hond, nê, wat op spoor is met 'n leidraad. Jong, vir jou gaan ek uithaal, al is dit nou agter 'n bos. Maar soos even Halloween, julle, wat nou om die draai is amper. Daar is soveel mense wat soos net dink, ag man, dit is net onskuldig, sien, dit is die reguit verkeerd en ag, dit is net van man. Dit is hoe die misleiding inkom, want ons is nie geroet nie. Ek wil jou vra, as jy daaroor twyfel en nie seker is of dit nie heeltemal so erg is nie, dis dalk skadeloos. Begin vir Abba net regtig vra, Here, kom leer vir my. Kom leer vir my u waarheid daaroor. Kom leer vir my u hart daaroor. En dan wees jy bereid om te hoor. Wees bereid dat die Here jou onderskeidingsvermoë kan verdiep, want baie kinders van God is soos letterlik hulle antennes, nê, is so skerp. Julle weet, ek sien amper soos daai ding nou wat goud soek, goud soek, goud soek. Wanneer ons kan sien en weet, hierdie is die duiwel. Hierdie is donkerte, dis nie lig nie. Hierdie is misleiding.